En 'n hartlike goeiemiddag aan elke luisteraar wat ingeskakel is hier by ons op Eden FM. Ons hoop dit gaan goed met julle en ja, wat 'n lekker dag en lekker sonskyn weer wat ons vir hier so het, nee Karen? Goeiemôre. Ek weet nie van sonskyn weer nie hoor, ek het nat gereën toe ons hier ingekom het. Ja, nee wat, ek moet nog eens by sê, interessante weer, interessante dae wat ons die afgelope tyd gehad het. Iets ingeskakel hier so met ons op Eden FM, ja, nog 'n Woensdag. Ons het laasweek ons 'n Golden Oldie tyd gehad, so ons kon nie met julle aksie met reaksie gedeel het nie, maar ons het vandag 'n baie spesiale gas hier so saam met ons. Ja, welkom Gail. Baie dankie dat jy tyd geneem het uit jou besige skedule uit. Ons weet jy is baie besig om tyd met ons te kom spandeer, om 'n bietjie vir ons te vertel van jou ervarings ten opsigte van GBV. Dis 'n baie relevante topic waaroor ons nou gaan gesels en waaroor ons al die laaste rukkie gesels, wat ek gesien het, George Herald het ook besluit om artikels, weeklikse artikels daaroor te plaas, omdat dit so 'n groot situasie in ons land, en sulke moeilike situasies in ons land veroorsaak, vir veral vrouens, nie net vrouens nie, maar veral vrouens. Ja, Jessie, luisteraars, ons gaan nou vir Gail voorstel, laat sy 'n bietjie van haarself vertel, maar eerstens wil ons net gou gesels oor Saterdag se gebeurtenis wat ons gehad het met die fundraiser, die golfdag by Pinnacle Point vir die Anti-Bullying Academy. En ons wil net eerstens dankie sê aan al ons sponsors wat die dag vir ons moontlik gemaak het. 'n lekker lang lys. So ja, ons gaan sommer net begin deur vir Nissan Mosselbaai dankie te sê, Cherrywood Estates Mosselbaai en Garden Route, die Vryheidsfront Plus in Mosselbaai, My Easy Kitchen, MTN Mosselbaai, Locals Beverages and George, Storm Solar Solution, Sky Eye Consulting Engineers, Pinnacle Point Estate, Kingswood Golf Estate, George Golf Estate, Ruiterbos Lodge, the Western Cape Butterfly Sanctuary, Wellness World Mosselbaai, Slimming Lounge en Slimming Blossom, Palm Tire George, Mug and Bean Garden Route Mall, Tires and Threads Mosselbaai, Hennies in Hartenbos, The Wilderness Hotel, Aquamarine at Sea, Best of Mosselbaai, ATKV Hartenbos, The Jagers Mosselbaai, My Liquors Rivera, Drankwinkel in Hartenbos, Specsavers in Hartenbos, Baruch's Coffee Roastery, Slimming Lounge George and Centurion, Hartenbos Seafront, Legend Sports Memorabilia, Jakkalsvlei, CNP Craft Coffee Roasteries, Toga Optical Langeberg Mall, Bodywave EMS in Mosselbaai, Laperon Wiskerm, The Butcher's Crossing Grill House, Tarina's Perfumery, Meet Up Mosselbaai, Arnold Taute van Coca-Cola, Byprint, en wel Eden FM ook daarso, en absoluut ons MC wat ons gehad het en auctioneer, Sean Snyman, ons sangeres Elsabie van Dalen, en die direkteur van die golfklub, Quentin Beileveld. As ook ons twee hulp in hande, Frederik Val en Denise Lloyd. Baie dankie vir julle. Sonder julle sou Saterdag nie moontlik gewees het nie. Ons moenie Nandi vergeet nie. Absoluut, en ons ander assistant secretary Nandi. Ja, dit is 'n lekker lang lys en ons is baie bevoorreg om julle almal te hê om te kan noem dat julle die Anti-Bullying Academy ondersteun, en sonder julle sal ons nie die werk kan doen wat ons doen nie. Baie dankie. Absoluut, en baie dankie luisteraars dat julle geluister het saam met ons daarso. Nou, in vandag se topic, soos Karen genoem het, gender-based violence, maar ons gaan sommer 'n lekker interview met Gail doen. Goeiemiddag Gail. Hi, goeiemiddag Dion en Karen, is lekker om hier te wees. Goeiemiddag luisteraars, reg oor al die Eden opvangsgebiede. Baie besonderse dag vir ons hier in Mosselbaai. Hulle sê as dit reën en die son skyn, dan trou Jakkans en Wolse dag. So, ons is by die troue. Absoluut, ons is hier. Nou Gail, okay, ons het laasweek, ek weet nie of jy ingeskakel het of jy kon luister, maar ons het laasweek gesels in verband met die maniere hoe mense te werk gaan om GBV aan te meld, ja, as daar 'n probleem is, wat om daaraan te doen. En na watse rigtings daar te gaan en hoe dit werk as jy in die hof moet verskyn en watse getuies en alles jy byderhand moet hê. Okay. So ja, en die week voor dit was statistieke geweest, maar luisteraars, vandag gaan ons bietjie gesels en 'n persoonlike vraag en goeie vraag vir Gail, want sy is baie blank al met gender-based violence al besig en 'n baie goeie gesiende gesig in die gemeenskap vir die werk wat sy doen. So Gail, vertel ons 'n bietjie meer van wat jy doen. Wat ek doen. Lang lys. Dis 'n lang lys, nee. Klompie hoede wat ek dra, maar in elk geval, ek dink die belangrikste een is
is die een waar ek net vir Christus en alles eers wil ken. Ek is 'n bishop in die kerk, so ek het 'n oorsig van so 21 kerke in die wye Afrika en ook in Suid-Afrika. En die luisteraars moet maak my verskoon as ek 'n bietjie oorslaan na Engels toe. Ek is eintlik Engels sprekend. So die woorde gaan 'n bietjie kriskras, moet nie vir ons kruisig hier nie asseblief. Ons doen dit ook, moenie bekommerd wees nie. So Almal verstaan mooi. Ja, so ek is 'n bishop in die kerk. Dis geesteliks gewys. En dan is ook 'n paramount chief in die Gorikhuis Khoi Korane huis. So geit 6 almal vir al die Khoi mense wat luister en Mere. Dis 'n voorreg om hier te wees. En dan behalwe as die paramount chief in die Khoi huis van die Gorikwa, is ek dan ook 'n direkteur en die voorsitster van die Point Discovery Center. En die Point Discovery Centrum is 'n eksibisie en interpretive center waar ons al die artifacts vanaf die Stone Age huisves wat uit Pinnacle Point en die rondomliggende grotte uitkom. So die goed wat daar is iets soos 160,000 jaar oud, sommige 'n bietjie jonger. En ons vertel die storie daarvan waar die menslike oorsprong vandaan kom en wie ons is en waarvan ons kom en wat ons geëet het en hoe ons gebly het. So ja, dit is my posisie by die Point Discovery Centrum en die sentrum is langs aan die St. Blaise Caves by die punt in Mossel Bay. Dan is die ander hoed wat ek dra, ek is ook 'n United Nations Peace Ambassador of 'n Peace Advocate en wat ons doen is, ons doen humanitarian werk reg oor die wêreld. Ek is betrokke by so 3 orphanages in Afrika, die een is in Tanzania, Serati, die ander een is in Kenia en die ander ene is in Sierra Leone. Die een in Sierra Leone het al 'n skool wat baie goed doen, Peace Rein eintlik. So ja, ek is nogal, dis die hoede wat ek dra, en as het nou kom by gender-based violence, dan is dit maar altyd die stem vir hulle wat nie vir hulle self kan of wil praat nie, die stem van hulle wat vrees om te praat, en ek volg gedurig deur alles op, is net nie lekker om te praat oor gender-based violence as gevolg van al die emosie, al die trauma wat daarmee gepaard gaan. So, dis 'n bietjie van die goed wat ek doen, Dion, en kom ons pause maar eers daar, wanneer gaan die mense sê ek is 'n jack of all trades en master of none. Ja, maar wat die luisteraars het al so na ons ook al geluister, toe ons ook ons eerste keer op aksie met reaksie begin het ons ook 'n groot lys gehad van al die werk wat ek en Karen ook in die gemeenskap doen. So, moenie stres daaroor nie, maar baie dankie, Gail. Luisteraars, ja, hulle sê mos, as jy iets gedoen wil hê, gee dit vir iemand wat besig is. Sien? Ja, nee. Absoluut. Luisteraars, ons gaan nou weer met julle wees. Ons gaan net gou in na 'n musiekbreek toe. Bly ingeskakel hier saam met ons op Eden FM, dat ons kan luister bietjie meer oor Gail. Ja, Gail, welkom terug hier so by ons. En luisteraars, laat ons wegspring met ons vrae wat ons vir Gail het, en ons wil graag na jou ervaring luister en wat jy vir ons en die luisteraars het om mee te deel. Sy. Okay, Gail, ons gaan begin met ons eerste vragies. Ons wil gou by jou hoor, wat is jou persoonlike begrip van GBV en hoekom dink jy is dit belangrik om oor te praat? Okay, dankie Karen. Luisteraars, ek gaan oorskakel na Engels. I think gender-based violence can become very personal for all of us, and it's not something that anybody can be excluded from, because you can stay in a house where everything is perfect and fine, but then your next door neighbor might be a victim of gender-based violence. My personal opinion of gender-based violence is that it doesn't necessarily just happen with one person. It's not male or female, it's both ways. And these days, the only thing that we can do is that we just have to speak up, speak out, be there for the victims, and not just think that it is something that we can walk away from and that it doesn't have any impact on our lives. Thank you. Nou Gail, kan jy ons vertel oor jou werk, betrokkenheid en jou persoonlike ervaring by die stryd teen gender-based violence? Okay. Ja nee, toe ek nog in die Kaap gebly het, dus 'n paar jaar gelede was ek baie betrokke by gender-based violence hofsaake. Ek het ook by tye ingesit in die hof as 'n mediator vir kinders wat nie vir hulle self kan praat of wil praat nie. Ek het ook die Kretoa wellness sentrum het ek bedryf toe ek nog in die Kaap gebly het. Dit was 'n sentrum wat gekyk het na vroue
wat deur gender-based wat deur violence geraak was en wat nie noodwendig wou terug aan huis toe nie en wat miskien net slaaplik vir 1 aand of 2 aande nodig gehad het. En dit was goed toe ek nog in die Kaap gebly het. Toe ek nou na die Garden Road gedeelte toe trek, toe het ander dinge nog my besig gehou. Maar dit het my nie verhoed om nog steeds te help waar ek moes help en kon help wanneer dit gekom het by gender-based violence nie. Ek doen nog steeds motiveringspraatjies, ek praat nog steeds saam met victims, ek counsel nog steeds victims van gender-based violence, ek praat ook met die perpetrator en met die victim. I think it's important for us to not turn a blind eye, but to also have a conversation with the perpetrator. Absolutely. Because how is a perpetrator going to acknowledge, admit that he or she have a problem? And yes, I'm saying he or she, because perpetrators, it's he or she. Yeah. And how is that perpetrator going to turn the other way? How is that perpetrator going to stop doing what he or she is doing? So for now, I'm still doing what I used to do. It's just that I don't have a house where victims can go to and go stay anymore. But there's a light at the end of that tunnel. Absolutely. Because at the moment, here in Mossel Bay, we are busy negotiating to start a rescue house or a safe house again. Fantastic. So the Gaurikwa Koikurana house is busy with that, where we could again have a facility where women can come to for short periods with their children and just be in a safe haven and where they could be helped. Ai, dis belangrik. Nee, Dit is baie absoluut. belangrik. Want die hele situasie is altyd, ons praat baie. Ons het gesê met die bullying ook, daar's van, jy sê dis bewusmaking, maar ons almal is bewus daarvan. Baie dankie. Ja. Wat doen mens daaraan? Dit is wat ons nou hier probeer uitfigure, is wat kan ons elkeen in persoon Ek dink die daaraan groot ding doen? is ook baie mense kyk en wil net oogklappies oor die oë sit en dink, Baie alright, makliker, ja. Ja, ek wil nie dit raak sien Nie nie. my Solank as probleem wat nie. ek nie daarvan weet nie, dan word ek nie daaraan betrokke nie. So ek dink dis die groot stigma wat in die gemeenskap plaasvind. Eintlik oral, dis die groot probleem. Is almal wat net hulle Niemand wil gesig wil betrokke draai. raak Ja, en dit is die grootste probleem waar gender-based violence sy rol speel, is mense wat hulle gesigte wegdraai van ander af wat hulp nodig het Ja, en en wat solank dit weet nie jou waartoe te probleem gaan. is nie, is dit nie 'n probleem nie, né? Absoluut. Dit is net soos die ou storieetjie van die muis op die plaas. Ek weet nie of jy al daai post van my gelees het op Facebook nie. Die muis wat op die plaas hardloop na die koeie en die vark en almal toe. Ja, wat sê, help, hulle het 'n valletjie gekoop. Is nie my probleem nie, sê die koe, is nie my probleem nie, sê die vark, is nie my probleem nie, sê die hoender. Einde van die dag is die boervrou gepik en toe is die hoender geslag vir die sop en toe is die koeie geslag vir die hospitaalkostes en toe is die vark geslag vir die begrafniskostes en al wat toe nou oorbly is eintlik die ou muis. Ja. En die res wat gesê het is nie my probleem nie, nê? It is, at the end of the day, we are our brother's keeper, nê? Definitely. Absoluut. Yes, we So are. en ons het verlede week daaroor gepraat wat hulle sê, dis actually jou plig om te praat as jy weet of as jy vermoed selfs dat daar gender-based violence of enige tipe van violence plaasvind teenoor vroue en kinders of mans. Dis jou Definitief. plig, dis jou wetlike plig. So ja, goed, ons gaan aan na jou volgende vraagie toe. Watter uitdagings dink jy bestaan in die voorkoming van GBV en die ondersteuning van slagoffers? Sure. Baie, dis nou wat ons gepraat het, soos van 'n plek om heen te gaan, Ja. byvoorbeeld. Dis al klaar 'n probleem. Die Vir voorkoming. my gaan die eerste uitdaging wees dat dis nie my probleem nie. 'n vrou word in die straat geslaan deur die boyfriend, dat is albei dronk. Jy staan in jou huis se venster, jy kyk uit. Jy doen niks daaraan nie. Dis 'n uitdaging. Dit is. Want jy sê ook vir jouself, nee, ek wil nie op die hof gaan staan nie, so ek gaan nie betrokke raak nie. Dis hy. Of jy sê net vir jouself, nee man, hulle is dronk, ek gaan nie worry, dis 'n uitdaging. Nou kom jy by die polisiestasie, nou as jy die victim, jy kom by die polisiestasie. As jy by die polisiestasie kom, kom ek sê maar die service center, by die service center kom, dan is die polisiebeampte wat daar is nie jou taal magtig nie. Hy of sy kan nie Dis ook nou weer 'n Afrikaans ander praat ding. nie. Absoluut. Hoe sê jy nou vir die ou Sjoe. of vir die persoon wat daar is aan diens is dat I was just abused by my boyfriend or by my husband or my wife is hitting me. How do you do that? And the person don't understand you because they look at you and then they give you a piece of paper and they say to you,
Just fill this in. Just fill this Ja, in. en jy's klaar Exactly. getraumatiseer. Ja. Jy weet al klaar nie wat aangaan nie. Jy verwag dat daar mense is wat weet wat hulle doen en hulle gaan jou in die regte manier guide. Beslis, En jy dis kan help, dis 'n ja. ander uitdaging wat daar is. Of nou is jy 'n man en jy wil nog gaan sê, man, maar ek het hulp nodig, aan my vrou slaan my, my girlfriend slaan my. Nou moet jy dit rapporteer aan 'n ander man by die polisiestasie. Wat vir jou lag. Die ou kyk vir jou aan en hy dink, man, as jy mal. Ja. Of die ou begin vir jou te lag, of hy kyk vir sy kollegas en hulle begin te lag. Ja. Wat doen jy as 'n persoon, wat doen jy as 'n victim? Dis 'n uitdaging wat daar is by ons polisiestasies. Jy kom by die polisiestasie, jy is 'n vrou wat regtig aangerand was deur jou partner. En nou verwag jy maar die trauma sentrum gaan oop wees, die trauma kantoor of die trauma vertrek by die polisiestasie gaan oop wees en sê hulle vir jou, maar daar is nie 'n volunteer om nou te help nie. Sjoe. Daar is 'n maatskaplike werker wat nou gou vir jou kan kom Wat jy sien. beskikbaar is, ja. Of hulle sê nou net vir jou, vul dit in. Ek sou wou gesê het, daarmee kan ons vir u eers hospitaal toe vat. Ja. Kan ons dit eers na u beserings kyk, kan ons gou eers 'n Absoluut. swab gaan doen en almal hierdie goed gaan doen en dan kom ons terug en dan vat ons jou saak. Ja, en dan Help- moet jy weer huis toe gaan, nê? Man, O ja. kom ons help eers die victim om comfortable te voel, vir die victim om te voel, maar ek kan met iemand praat. Dis van die uitdagings wat daar is. Jy bly in 'n huis, jy's 'n victim, jy bly miskien saam met jou skoonouers. Jy is so bang om enige iets te sê, want net maar gooi die skoonouers jou uit die huis uit, want dit is hulle seun. Dis die uitdagings wat daar is. Society is just not at a good place to acknowledge the problem and to do something about that problem. Ja, ons absoluut. weet jy, een ding wat ek baie oor praat is ek sê baie treat others the way that you would like to be treated. As jy in daai situasie is, hoe sou jy graag hanteer wil word? As elkeen maar net elke een in elke posisie in die lewe net daai uitgangspunt wil neem, is om net as jy in daai situasie was, want kyk, ons almal sê altyd ons is nie dieselfde boot nie, ons is nie. Ons is in verskillende bootjies, party is op 'n raft, anders op 'n luxury cruiser, selfde storm, maar in verskillende situasies. En dit is baie moeilik vir mense om hulle self in iemand anders as 'n posisie te sit wanneer jy nooit so iets deurgegaan het nie. Presies. Dit is jy weet regtig nie hoe kan jy weet hoe 'n persoon voel wat verkrag is. Ja, jy kan nie. Daar's geen manier nie. Beslis. Hoe kan jy weet hoe gaan jy voel as jy 'n man is wat deur 'n vrou geslaan is? Hoe gaan jy weet hoe voel daai persoon want jy is nie in daai posisie nie. So daarom is dit so belangrik nie net om uit te praat nie, maar net om jouself in daai persoon se voete te sit, in hulle skoene te sit rather, en hulle te behandel soos wat jy graag behandel sal wil word, en alles in jou vermoë te doen om hulle te help soos wat jy graag gehelp sal wil word. Dit is die raad wat ons kan gee hierso vandag, want dit is moeilik om elkeen persoonlik in sy persoonlike hoedanigheid te kan aanspreek, maar dit sal fantasties wees as mense net daai uitgangspunt wil aanneem. Ja, luisteraars, ons is hier so saam met Gail en ja, Gail, wat 'n lekker interessante onderhoud saam met jou. So Gail, nou om aan te gaan na ons volgende vraag wat ons vir jou ook het, wat ons graag wil hê die luisteraars meer insig kan kry by jou. Wat is die rol van gemeenskapsbetrokkenheid en bewusmaking in die stryd teen gender-based violence? En hoe kan mense betrokke raak? Dion, I think that I want to start at our government. If our government could appoint a minister against gender-based violence, that would be a start. O ja. Because if you have a minister for women and vulnerable children, why don't you have a minister that looks at the struggle or that looks at the challenge of the prevention of gender-based violence? That's the one thing. The other one is when you look in your community, in your local government, in your local municipalities, to who does people go to when there's issues like that with regards to gender-based violence? We are staying in societies where every weekend we hear there were stabbings, every weekend we hear somebody was raped, every week, every day we hear somebody was killed. Yep. So what is the local authorities doing about that? Exactly. It isn't just- Bewusmaking, yeah. en dit stop daar. Yeah, it Yeah. is about really using the money for projects for the purposes To that make it a was intended difference. for. Yes. Even if it's only pamphleteering, even if it's only when you're at a roadblock and you just give people pamphlets against gender-based violence, that is really saying, but I am part of the solution to this challenge.
As for communities, are the churches still so active when it comes to gender-based violence? No. If I go to my pastor and I tell my pastor, but I am being abused, I do not want my pastor to tell me, sister, I'm going to pray about it. Really, I do not want to hear you're going to pray about it. I'm coming to you and I want you to go home with me to have a conversation with this man that is abusing me. Yes. If it is a woman abusing her husband or a partner, I want you to come home with me and to come and address the problem at home, because that is what your role as the pastor, as a shepherd of the flock should be. Faith without deeds is dead. Exactly. Thank you for the prayers. I appreciate the prayers, but for that moment, sir, I want action. Practice. I don't just want words. The prayers will soothe me. It will make me feel better. It will help me. Maar het gaan nie probleem oplos nie. It will not. So, it is like each one teach one. For me, it is if you say that you are a counselor, what kind of counselor are you? Are you the kind of counselor who's going to just take the part of the victim? Or are you the kind of counselor who's going to go to the perpetrator and say, listen, we have to sort this out, we have to help you. At school, when you see that the child is giving you problems, don't just say the child is a problem child or the child is a bully. Look for the root. Look for the root of the problem. So as a school teacher or as a principal, you should be able to have a conversation with the child and say, listen, why are you acting this way? Please tell me you can trust me. Absoluut. So that child... En dan moet jy getrust kan word. Exactly. You must be able to be then the voice for that child, because that child is trusting you to be my voice. Absoluut. And that is what community involvement is about. Being there, being active, being the one that anybody can come to. You know, sometimes people will come to me and they would say, ma'am, I have this problem. Gail, I really need to talk to somebody. I went to a shop just in last week. Yes, I went to a shop. And I was walking in the aisles, and then this lady came up to me, and she just started to talk with me, but she was a worker. Then I looked at her and I was like, okay. And then after the conversation, or whatever, she said to me, I don't know why I was telling you all of these things. You are a total stranger. But I just felt that I need to talk with somebody right now. I'm in my workspace, but I'm not in a good space. I need to go home, because not even home, I just need a place. And I was looking at her and I just said to her, you know what, it's okay. It happens a lot. Absoluut. I've got an ear to listen. Sure. Tell me, how can I help? You know. Daai is 'n groot hulp, net daai oorpartytjie. Ja. Yes, just somebody that listens. Dis ek wanneer net as iemand net 'n tydjie afstaan om te sê, jy weet, ek het tyd, ek kan na jou luister, dit is 'n belangrike saak, in plaas van net om te sê, sorry, ek is besig, ons kan dit 'n volgende dag maak. Die probleem is wanneer Miskien is daar nie 'n volgende dag. Ja, wanneer net dis wat ek net wou sê, die probleem kom in, sodra jy dink die volgende dag en daai persoon sien en jy hoor die persoon het nie meer uitweg gehad in die lewe nie. Wat se gevolge sit dan by jou gewete? Definitief. So dis die probleem. Ja, en spesifiek op daai dag, ek het 10 minute gehad, ek is op pad na 'n vergadering toe by die blue sheet. En ek is in so 'n rush, maar ek wil gewoon net ingaan by die winkel en hier praat die vrou en ek het hom maar net 'n boodskapie gesê en dan sê ek gaan so 15 minute laat wees. Want vir my dit nou net op daai oomblik, dit was nogal iets. En toe sê vir my later in die dag 'n WhatsApp stuur en net sê baie dankie. Ek ken u nie, maar baie dankie. Dit het so gehelp. En ek kon toen ook van verwys na iemand toe. Maar dit is daai oor wat ons moet wees sommige kere van mense, dis die betrokkenheid. That is what community is about. Community isn't just about being in your own little safe haven, in your own little space, but it's about being the helper for somebody else. Dis wat mense nie besef nie. If you harm one, you harm all. En Karen het ook altyd 'n goeie gesegde wat daarbey inkom. Ja, ek wou nou gesê het, maar nou het dit my net ontgaan. Sorry Karen. Ek sal net as dit raad opkom sal ek albei. Baie gesegdes hierdie kant. Okay, ons gaan gou hoor. Het jy voorbeelde wat jy kan deel met ons van positiewe veranderinge wat jy gesien het as gevolg van bewusmaking en aksie? Voor jy dit antwoord, Geldelstad. Prevention is better than cure. Ja. En in die geval is prevention baie beter as wat jy jou eie brein moet cure vir tyd wat voorlê. Ja, a stitch in time saves 9, you know? Sorry. Ja, dis baie beter om iets te voorhoed. Dis wat ek doen. Ek sal eerder met jou gaan praat, jy kan maar kwaad wees vir my, maar ek wil dit uitsorteer voor daar skade kom, want as 'n ding gebreek is, hy's nooit weer dieselfde nie. Presies. Right. Ja. Nee, om te antwoord op jou vraag, ja, dis baie voorbeelde. 'n persoonlike een. Baie mense weet ek gee computer training. Ek is 'n fasiliteerder en assessor.
So my computertraining is wat ek doen by die Asla Community Saal. En ek het al op 3 geleenthede studente gehad wat daar aangekom het. En dan sien ek my hierdie girl ek nie reg nie. En dan wil ek weet, what is your problem? Hoekom lyk jy vandag so? No ma'am, I'm good, it's okay. En dan so die tweede keer, dan sal ek nou weer vra, is jy alright? En dan kom die traantjies, en nou sit ons, en dan sê ek, kom ons gaan sit langs aan, en dan praat ons nou so 'n bietjie, en dan hoor ek nou maar, hulle kom deur geweldige goed daar waar hulle bly. Ek sê ja. Op die oomblik het ek iemand wat gekom het, geregistreer het vir 'n kursus, uitgestel het, en gesê dat sy kan nie nou kom nie, en ek wou net, hoekom kan jy nie nou meer kom nie? Jy het ook klaar betaal, miskien moet jy maar net kom. Ja. En lang storie kort, sy bly saam met iemand wat daar elke naweek slaan as sy smoor dronk is. Ai. Genigtig. Ja, elke naweek, en ek dink toe nou hoe help ek nou? Ek kan mos nou nie vir jou help nie, ek ken jou nie, ek weet niks van jou nie, ek wat ook al, en ek is huis toe, en ek het toe nog huis toe gegaan, ek het gaan bid die middag, en nou hoor my man my bid, en hy vra toe, dit klink ernstig, in Engels vra hy, sê ek toe nou, it sounds serious, ek sê toe vir hom, ja man, en ek weet nie wat om te doen, ek voel hierdie persoon moet gehelp word, en hy sê toe net vir my, maar hier is 'n spaarkamer. Sure. Daar's 'n spaarkamer. Fantastiese man. En ek kyk nou na hom en ek dink toe, dude, are you for real? Ja. En hy sê toe, if you feel that you want to help, hier is 'n spaarkamer. Sure. En ek sê toe, dankie, ek gaan weer met haar praat, en dan gaan ek weer hoor wat wil sy doen. Lang storie kort, sy is nou by ons in huis, en ons help waar ons kan. En jy het gevra, wat sien jy is die verandering? En ek sien net hoe hierdie girl blossom. Same. En hoe sy elke dag weer lag. En ek sien die smile op haar gesig. Ja. En ek sien, as ek was sê, ek gaan daarna toe, gaan jy saam, dan is sy all eager and happy. Die persoon wat na my toe gekom het, is nie die persoon wat nou by ons aan huis is nie. So, en dit is ook wat vir my gemotiveer het, om weer 'n tuiste oop te maak vir vroue wat deur abuse gaan. Sure. Ja, dit is regtig die motivering vir die sentrum wat ons wil oopmaak, want ek sien dat ons kan soveel meer doen as wat ons op die oomblik doen. En om net 'n glimlag op iemand se gesig weer terug te sit, dit is vir my, regtig amazing. Ja. En as jy dink as daar nou kinders betrokke is, hoe gaan 'n kind net voel as sy kind kan in 'n environment is waar die kind weer veilig is? Dit is wat ons wil hê. Ja. So ek sou wou sê, as mense voel dat ek kan regtig nie meer en ek weet nie waarna toe om te gaan nie, dan moet hulle maar uitreik na my toe. Dan moet ons maar kyk hoe kan ons help. Want ek wil nie môre hoor jy is doodgemaak aan die einde van die dag. Presies, ja. Dit sal fantasties wees as ons 'n lys kan begin maak van mense wat hulle plekke beskikbaar maak vir so iets. Luisteraars, hoe klink dit? Ja. Miskien moet ons 'n bietjie terugvoer kry van julle af, of daar mense is wat bereid sal wees om mense in te neem, en laat ons hoor in watter areas julle is. Dis nou sommer op die ingewing van die oomblik Ja, definitief. maar dit klink vir my na 'n fantastiese 'n plan. Die areas waar julle is, as julle in wil WhatsApp na 060 505 2693. As julle 'n plekkie beskikbaar het, as daar iemand is wat in noodverkeer, as julle vir ons kan laat weet, hoe groot julle plekkie is, wat julle beskikbaar het, en in watter area julle is. Laat ons 'n lys begin bymekaar sit, sodat as daar mense is wat so 'n plek nodig het. Sy wywen. Ja, dat ons vir hulle 'n plekkie kan gee waar hulle kan veilig wees. Obviously nou nie vir jare nie. Dit is net vir die oomblik om die mense te help sodat ons hulle gevestig kan kry. Ja. Dit sal regtig fantasties wees. Wow. Ja. Definitief. Nou Gail, wat is jou advies aan slagoffers van gender-based violence wat dalk skroom om hulp te soek of die voorval te rapporteer? Wat is advies sal jy vir hulle kan gee? Begin iewers. Jy moet maar net met iemand praat wat jy kan vertrou. Begin net iewers. Ek wil nou by sê, wat Karen ook altyd by sê, dis seker nie die geval wat mense die beste kry, maar baie keer kry jy iemand wat nie weet hoe met iemand te gesels of nie iets wil sê nie. Die manier hoe sy gewoonlik iemand kry wat dalk net ietsie deel sonder dat sy eintlik daaroor vra, is 'n kompliment. As jy uitstap na iemand en sê, "Jessie, jy het 'n baie mooi, daai kleurrok by jou pas baie mooi by jou vandag." Sy sê daarby ook, hoeveelheid mense wat net dan met haar begin gesels. Ja, dis Net 'n klein kompliment, net daai positiwiteit, selfs al is dit net 'n ietsie lig om te sê, "Jessie, jy het 'n lekker smaal," of jy weet, ietsie mooi, jou hare lyk mooi vandag. Net 'n klein kompliment maak 'n groot verskil in 'n persoon wat sukkel. Definitief, ek dink dat 'n beginstadium sou wees dat jy vir die persoon sal sê,
Weet jy wat, net die feit dat jy uitgereik het, is al reeds 'n begin. Hoe kan ek jou help? Wat kan ek vir jou doen? You know, dit help baie. Daar's baie kere wat ons miskien nie vir iemand kan 'n tydelike hywen wees of net vir iemand kan 'n tydelike verblyf gee nie. Maar jy kan miskien vir die persoon sê, luister, jy het my nommer. As hierdie voorval weer gebeur, stuur net vir my 'n WhatsApp. Absoluut. Ja, laat jy jou net uit daai situasie uit dadelik Gaan kan sit in die kry. badkamer, stuur dit vir my 'n WhatsApp. Ek sal onmiddellik reageer daarop en ek sal kan help waar ek kan. Baie kere dan is die victim te bang om te rapporteer, want hulle dink dit as ek gaan rapporteer, waarna toe gaan ek? Precies, Hy gaan my uitsit as die polisie nou hier kom, as ek op die straat. Of hulle arresteer vir hom, sy familie gaan my uitsit. Wie gaan na my kyk? Ja. En dis die vrese wat En dis wat victim legit gewoonlik het. vrese, Ja. dis legit vrese, want dit gebeur onder dit ons gebeur neuse baie. hier. Dit Ja, gebeur baie. Ek dink ook mense, ons is so in daai situasie van waar ons dink ek is okay. Maar weet jy wat, mense wat in mooi huise bly, het ook maar glasvensters. o ja. En aan die einde van die dag word daai vrou of daai man maklik abuse in daai pragtige huis, Precies. met hulle mooi klere, En met hulle is hulle te mooi trots om kar. te praat. Hulle is te trots om te praat, hulle wil nie praat nie. Wat ek gewoonlik doen is, wanneer ek mense ontmoet, ek kyk na alles. As jy donker bril dra, ek sou byvoorbeeld net wil sê, Oplettend, van al die bril, klein ek sien hoe moeilik jou goedjies. oë. Ek wil Ja. graag jou oë se kleur Ja. sien. Vir my is dit, ek wil net kyk, is daar merkie, is daar iets? Ja. Wat is daar aan jou, wat vir my laat voel, wat iets is nie aan jou by hier nie. Ja. Sodat jy kan weet dat, okay, hier is 'n probleem. Ek kan dit miskien nie nou aanspreek nie, maar dan moet 'n volgende geleentheid kom daarvoor. Iewers moet ons begin en ons moet mense help om te kan praat. Dieselfde met die kind op die skool. Ons moet Absoluut. daai kind help om te kan praat oor wat Ja. gebeur by die huis. Ja. Want dit kan dalk 'n stiefpa wees. Dit kan dalk 'n stiefma wees. You won't believe it, but the stepmom syndrome is so real. Sure. Die Dis ding is vir as jou. ons net kan kry dat die mense kan gesels en soos ons net nou gesê het, dis actually jou verpligting om te praat. As jy net iets vermoed, laat mense kan gaan kyk wat daar Wat daar aangaan. aangaan. Hulle kan maar kwaad wees vir jou, maar dit gaan baie beter wees as jy môre hoor daai mense is nie meer daar nie. Ek is baie jammer. Ek wil nie met daai ding op my gewete sit nie. Nee, Ja, glad As nie. ek Definitief. weet van iets, dan praat jy uit, want baie keer is mense hoog aangeskrewe en belangrik en celebrities en aanhalingstekens en dan wil mense nie uitpraat daaroor nie. Mense weet daarvan, maar Ja. hulle wil nie praat nie. Dit maak my vies. Jy sien dit, jy hoor dit. Hoekom praat jy nie? Wat gaan gebeur as jy môre wakker word en jy sien daai vrou Ja. is nie meer daar nie? Ja. En jy kon Die iets daaraan skuldgevoel. gedoen het, maar nee, jy wil nou die celebrity beskerm. O genade, ek wil sommer 'n oorval kry as ek daaraan vragies. dink. Hy's ingeskakel saam met ons en Gail en as laaste rukkie Gail. Wat 'n goeie topic en wat 'n lekker tyd wat ons hier saam met jou in die ateljee het. Okay. Right. Ja, daar's ietsie wat ek nou aan gedink het. O, voor ek vergeet, daai was die klank van Survivor gewees met Two-Way en Ida Hayes. ja, dis saam. Baie powerful liedjie. Luister baie mooi na die woorde van die liedjies. Luister Ons as julle van die liedjies uitmis of as julle so nie kon ingeskakel het op wat ons speel nie. Baie van die liedjies wat ons speel is temas met die onderwerpe wat ons voer en ons het 'n playlist op Eden FM, op Spotify genaamd Eden FM aksie met reaksie. Al die liedjies, al die potgoeis en alles sit ons daar so by op. So julle kan al weer gaan luister. luister. Definitief. Ja. Ek het nou aan hierdie vragie gedink. Hoekom sou vroue bly in 'n situasie of mans, hoekom sou hulle bly in 'n situasie waar daar GBV plaasvind? I think for men, let me start there. I think for men it would be the shame that my partner is abusing me. For men it would also be the fear of being ostracized. Ja. For men it will also be the shame that your family is going to know, your colleagues at work is going to know, dat jy eintlik onder 'n pantoffelregering staan, en jy's Mr. Macho Man by die werk, maar by jou huis So. moet jy maar pak kry, So. you know? En ek dink dit is die grootste vrees van mans, en dit is hoekom mans nie altyd uitpraat nie. My ma het altyd gesê, daar is nie slaanplek aan 'n vrou nie. So, wat doen 'n man nou as jou vrou nou elke keer aan jou slaan?
Hoe hanteer jy dit? Jy kan mos nie die vrou terug gaan klap nie, want dan gaan sy 'n saak teen jou maak. Ja. En heel waarskynlik gaan die regstelsel haar kant vat. kies en nie jou kant kies Ja. nie. So ek dink mans is maar in daai groef vasgevang waar hulle net vrees. En dan die ego is En dan natuurlik 'n hulle groot egos, ding. hulle egos natuurlik gekrenk. En dit is nie 'n lekker ding nie. As nou kom by vroue, ek dink vroue is baie bang om die sekuriteit van hulle huis te verloor. Ja. Hulle is bang dat as hulle gaan praat, dan gaan die ex-girl of die ex-vrou gaan hoor, maar jy kry ook maar lekker pak. Hulle dink as ek my man gaan aanmeld by die polisie, dan gaan dit beteken finansiëel gaan hy my nie meer dra nie. Ek gaan begin sukkel in die huis. Vroue Jy gaan nie meer 'n dak oor jou kop hê. Ek gaan nie meer dak oor my kop hê nie. So vir vroue gaan dit oor hy sekuriteit wat van hulle kan weggeneem word. En vir vroue gaan dit ook dat ander mense gaan nou ook weet waartoe jy gaan en ek wil nie hê hulle moet weet nie. Absoluut. En ons en as 'n vrou weet ons maar ons het mos maar nog frenemies, ons het vroue wat van ons hou, maar hulle hou ook nie regtig van ons nie. So as hulle nou moet weet maar my man abuse my of my kerel abuse my, dan gaan hulle vir hulle verlekker daarin. Absoluut. En dis maar die stigmas wat daarin kleef. En dis eintlik baie hartseer dat jy in hierdie probleem, hierdie groef sit en jy kan nie daar uitkom nie because you are actually between a rock and a hard place. En daar is niemand wat vir jou regtig waar aan die hand kan vat en kan help nie. So ja. Sjoe, ja, dis vir my baie terrible. Op die einde van die dag, dit klink so maklik, maar dis regtig nie so maklik om nie om te gee wat ander mense dink nie. Dit is nie so maklik nie. En dan veral as jy nou nogal bietjie bekend is in die lewe, verstaan jy, as mense of as mense jou ken, of jy het baie geld en jy het 'n klomp ryk vriende, dan is dit moeilik om uit te praat met sulke tipe van dingetjies, maar dit gaan maar oor trots. Absoluut. En die ding is net, kyk, jammer, daar's 'n tyd om maar jou trots in jou sak te steek, hoor. Dit hang, jou lewe hang hiervan af. So, nee, wat daai ding gaan nie ophou nie, en ek sê altyd, dit gaan oor boelie, dis boelie, hierdie is boelie, punt. Dit gaan oor 'n empath en 'n narcissist. Dis wat dit is. En albei se selfbeeld bekeer iets. Definitief. So, my raad sal wees, nommer 1 ding wat 'n groot probleem is, jy is gewoonlik finansiëel afhanklik van iemand, en dit maak 'n groot probleem vir baie mense. Dit het in my lewe waar ek groot geword het, my ouerhuis ding gehad. Ek my ma gevra het, hoekom het ma besluit om te bly? Wow. Want sy wou nie sien dat ons nie 'n dak oor ons kop het nie. Verstaan jy? So, maar, die skade wat gedoen was baie erger as om miskien bietjie te sukkel. Ek weet mense is baie bang, hulle gaan nou sukkel, Ja. hulle gaan nie 'n dak oor, hulle gaan Definitief. Jy gaan dalk sukkel, maar jy gaan lewe. En jy sal herstel daarna, maar as jy in hierdie situasie bly, gaan jy nie herstel nie, dit gaan net erger raak en jy kan dalk jou lewe verloor. Beslis. Jy en jou Absoluut. kinders. So, maak 'n plan. Dit gaan nie lekker en maklik wees nie, maar jy kan 'n plan maak. Definitief. Definitief, ek stem met jou heeltemal saam. Ek sê gewoonlik, sê ek altyd aan ouers veral, ek sê, laat jou dogter liewer 'n failed marriage het, as wat sy huis toe kom in 'n coffin. Exactly. So die beste gaan wees, as dit jou kind is, reik uit, doen Ja. iets daaraan. Ja. Moenie jy vir die kind sê, maar, dis jou bed, slaap daarin. Nee. Dis jou kind, help jou kind. Ja. Want aan die einde van die dag gaan dit daaroor dat, jy is lief vir die kind, maar jy is ook lief vir jou skoonseun of skoondogter. Maar iewers moet 'n ouer ingryp as hy of sy sien, maar my kind word te nagekom. My kind kan nie meer cope nie. Dis reg. En dit kom weer neer op hy stigma van, ons wil nie hê die mense moet weet, maar eintlik het ons 'n kind se huwelik dit nog nie gemaak nie, van hierdie persoon staan. Nou, as jy jouself nou in daai posisie stel en jy wil nie hê mense moet weet nie, so jy bly maar stil en jy los dit, en môre is jou kind dood, het jy iets lekker om aan te lewe? Ja. Jy het iets, waarna het jy om uit te sien dan, as jy dan niks gesê het en niks gedoen het nie? Ja. Gail, so vinnig op daai, kan jy vir ons hulpbronne aanbeveel vir mense wat meer wil leer of betrokke wil raak teen die stryd teen gender-based violence? Ja, ons het nou so min tyd oor Dion, maar ek wil net dit sê. Ek dink van myself af sou ek wil sê, ek sou wil gaan of 'n telefoonnommer kry en begin 'n WhatsApp groep waar mense, as jy voel maar jy was te nagekom en wat ook al,
jy voel jy kan nie meer in 'n situasie bly nie, stuur dan 'n WhatsApp na daai spesifieke nommer toe. Ek sal vandag op Facebook gaan sit op 'n paar groepe. Dit sal Dat fantasties mense net wees. kan sien, maar daar is hulp vir my. Jy kan dit ook deurgee vir ons. Ons sal dit ook Beslis. post op al ons sosiale media Ja. platforms en dan kan die mense begin inkyk en inskakel daarop Ons kan dit sodat doen. ons Ek hulp dink- gedoen kan. Ek dink dis seker die eerste ding wat ons kan doen. Ja. Miskien moet ons ook begin kyk daarna om met die GPF's van die polisiestasies en vir hulle te sê, maar begin met 'n projek van pamfletering, begin met bewusmaking. Ja. Begin roadblocks doen waar jy pamflette uitdeel. Daar sê. Hulpbronne vir mense, ons het dit nodig. Oh, it all starts with you, right? It starts with you. So ja, maar Ja. doen baie dankie. Baie dankie Gail, dankie dat jy saam met Baie ons dankie. ingeskakel het hier op Eden FM en ons gaan definitief die tyd weer saam met jou benut. Maar baie dankie dat jy met ons gedeel het en saam met die luisteraars gedeel het wat jy vir ons kon gee vandag en inligting wat jy gegee het vir ons vandag. Ons waardeer dit. Luisteraars, ons groet julle hier van Aksie met Reaksie, die Heerlike dag ateljee verder. Mosselbaai. Julle met 'n fantastiese dag en 'n lekker week vorentoe hê. Maak Bly jouself onder jou ingeskakel. kombersie toe. Daar sê Ja, bly ingeskakel in maak ek Eden een FM sop. vir die volgende show saam met Jason. Goed gaan julle. Lekker dag. Bye bye.